Hallo almal, in hierdie video gaan ek jou help met jou Junie eksamen voorbereiding. Ons gaan ook na die 2021 vraestel se rye en reekse vraag 2 kyk. Die CAPS dokument sê vir ons dat patrone en rye moet ongeveer 25 uit die 150 tel. Met ander woorde 17% van jou vraestel. Dit is 'n groot gedeelte. Nou weet jy wat, ek stel voor, jy kan op my kanaal kyk, daar is die graad 11 kwadratiese rye, daar's 'n hele playlist daaroor, en dan is daar ook die graad 12 hoofstuk, alles wat jy moet weet van rye en reekse, dis ook 'n playlist, en jy sal sien aan die einde van hierdie video het ek daardie twee playlists aangehaak, so dan kan jy sommer maklik eers daar gaan hersien en dan terugkom na hierdie vraestel. Hier het ek nou vir jou die vraag. Ek stel voor jy pause gou die video en dan probeer jy die vraag self beantwoord en dan daar waar jy vashak, volg die verduideliking dan nou. Gegee die meetkundige reeks x plus 90 plus 81. 2.1 bereken die waarde van x. Nou wat ek gedoen het, is ek het die reeks neergeskryf en stem mee saam, dis T1, T2, T3. Dit is 'n meetkundige reeks, dus kan ek vir R uitwerk die gemene verhouding, wat T2 op T1 is en dan 90 op x, maar R is ook mos T3 op T2, wat 81 op 90 is. So beide is gelyk aan R, daarom het ek hulle gelyk aan mekaar gestel. En nou gaan ek oor kruis vermenigvuldig, sodat ek vir x kan uitwerk. Ek kry 90 maal 90 is 81x, en nou gaan ek net hierdie 81 wegdeel om vir x alleen te kry, en daarom is x 100. En waar is die punte? Die twee gemene verhoudings wat jy gelyk gestel het, en dan x is gelyk aan 100. 2.2 Wys dat die som van die eerste n terme gegee word deur daardie formule. So wat ek gedoen het, is daar is nou weer die meetkundige reeks, maar onthou nou, ons het in die eerste vraag het ons vir x uitgewerk, wat nou 100 is. Dan, daar is vir jou 'n formule, dit is die formule om die som in 'n meetkundige reeks uit te werk. A is die eerste term, wat 100 gaan wees, en dan R, wat is dit nou weer? Dit is mos nou T2 gedeel deur T1, wat 0,9 is. Nou gaan ek dit in my formule invervang, en daar het ek nou net onder die lyn gesê 1 minus 0,9 is 0,1, en dan het ek daai 100 gedeel deur 0,1 is dan 1000. Hakkie 1 min 0,9 tot die mag n. So, waar is die antwoord? Ag, ek bedoel die punte. Die formule en die korrekte invervanging, en dan jou antwoord. 2.3 Vervolgens bereken die som tot oneindig. Goed, ons weet mos nou dat x was 100 van nommer 1 af. In ons formule som tot oneindigend is a op 1 min r. Onthou, hy is op die formuleblad, moet hom asseblief nie verkeerd kry nie. R het ons mos in die vorige vraag uitgewerk, was 0,9, vervang hom in, so som tot oneindigend is 1000. Waar is die punte? In vervanging in die korrekte formule en die antwoord. Vraag 3 van hierdie vraestel handel ook oor rye en reekse. As jy nou daardie vraag wil doen, klik op die video in die linkerkantste hoek hierbo om jou direk na daardie vraag te neem. Maar dan is daar ook vir jou 'n eksamenwenk. As jy 'n vraag twee keer beantwoord sonder om een van die twee te kanselleer, dan merk die eksaminator die eerste poging. Hou dit in gedagte.